skole kook, gebring deur Tygervallei, geborg deur Feedum en Montetjie Vrugte en Neute en Institute of Culinary Arts, ICA. Na nog een heerlijke nagrus bij Arcadia Gasthuis in Kroonstad, kyk ons bij een van die nuwe skole in van die jaarse competitie, Hoërskool Hentie Silje hier in Virginia. Ons borge wat ons hierdie jaar gaan help beoordeel, sel in Oktober van die ICA Chef School in Stellenbosch en Elmarie Lou van Feedum. Elmarie, sê my, julle is ook betrokke by skole, nê? Dis reg, Tian. Ons doen kontrakspysenering, wat beteken dat ons verantwoordelik is vir die spysenering in skole, skoolkoshuise, maar ook in afdrieore, koöperatiewe eenhede en hospitale. Baie dankie dat julle betrokke is by ons kompetisie. En nou die spanne wat vandag gaan deelneem, die Feedum span, Leserie en Pabalo, en die Montetjie span, Janke en Marilies. Ons wil vandag hê julle moet vir ons 'n maalvleis gereg maak, maar dit na nuwe hoogtes toe vat. Is julle reg? Ja. Kom ons kook. Om my te help met die beoordeling het ek vir juffrou Henna Potgieter nader geroep, die verbruikerstudie onderwyser is hier by Hentie Silje. Gaan ons sommer dadelik begin proe hierso aan die Montetjie span. Assai. Assai, dankie. Een heerlijke vars slaai met hoope teksture en heerlijke vars bestanddele, maar ook een vars idee met die wafel en as een basis met die slaai boop, heerlijke gedachte. Selwyn, hoe werk die borgprodukte vir jou saam met die maalvleis? Eindelijk baie goed. Die tekstuur van die neute en dan natuurlijk die soetheid van die vrugte werk baie goed met die maalvleis. Kom, ons gaan dan aan die Feedum span toe. Ek kan seker maar so 'n pizza sny. Een hongermans platbrood. Dit is een fantastische alles in een gereg. En wat jy vir ontbyt kan eet, omdat daar eier by is, of jy kan dit vir die ligte middagete gebruik. En wat denk jy van die poging van die twee spanne? Ek denk dat dit baie goed van die taak gekwyt. Dit was daarom iets anders as nie die gewone curry en rys of lasagne altyd. Montetjie span, ek was mal oor die idee met die wafels aan die onderkant, dat een mens amper dit kan toevou met die slaai en dan die vleisballetjie aan die binnenkant. In die Feedum span, ons was mal oor die plat pizza en die maalvleis was baie goed gegeer met Montetjie's gedroogde vrugte. Die wenspan loop weg met die volgende pryse. Een geskenkpak van Montetjie droë vrugte en neute, een bederfsak van die ICA Chef School in Stellenbosch en een geskenkpak van Funky Oma Soute. En die wenspan is... die Feedum span. Baie, baie geluk julle. En baie dankie aan mames per die motors wat ons veilig op die pad hou. Sien julle by die volgende skool.
Skolekook, gebring deur Tygervallei, geborg deur Feedum en Montetjie Vrugte en Neute en Institute of Culinary Arts, ICA.